die Here. Die Here het ons kom vrymaak van daai ding wat in die tuin gebeur het. Toe Adam en Eva, dit was eintlik eers Eva gewees. Toe sy oor die lyntrap daar het daar verwerping gekom. God en die skepping was geskei as gevolg van hierdie probleem van die kennis van goed en kwaad en toe Jesus aan die kruis gesterf het, het hy die wortel van verwerping uitgeruk deur om ons weer her te verenig met Christus en met God self, sodat ons in eenheid met hom kan leef, nie net wanneer ons sondagoggende kerk toe kom nie, nie net wanneer ons in ons stilte tyd besig is nie, maar voortdurend, waar ook al ons beweeg, wat ook al ons doen, moet ons weet dat ons herverenig is met God, en dit is die fondasie. Mense, jy gaan nooit ooit aanvaarding vind in die wêreld, as jy nie begin met aanvaarding by God nie. Want in jou aanvaarding by God, wanneer jy by die plek kom en die wete kry, dat God aanvaar my soos wat ek is, God is lief vir my, dan begin jy van daai fondasie, kan jy dan begin leef, kan jy dan begin wees wie God jou geskaap het, maar al voorens jy nie by daai plek gekom het, wat jy weet, God is mal oor my nie, gaan jy altyd soekend wees, jy gaan altyd iemand anders se opinie nodig hê om jou te laat goed voel oor jouself, om jou te laat voel, jy beteken iets, jy weet, jy het nie ander mense se opinies nodig, wanneer jy weet, God is mal oor my, die Here is lief vir my, dis die fondasie van blydskap, dis die fondasie van aanvaarding, dis die fondasie van 'n Christelike wandel, kunskap met God, nie godsdienst nie, not religion, nie die reëls en regulasies wat gevolg moet word om by God gunst te kry nie, nee, hierdie is die aanvaarding, die eenheid met God vorm die fondasie van 'n lekker kunskap lewe saam met Abba Vader. Die skepping en die skepper is herverenig, en ons leef in voortdurende eenheid met God. Nou, ek wil vanmôre met julle praat, ek het nie eintlik 'n tema vir hierdie preek nie, ek het dit maar, dis drie stories wat ek by my opgekom het vanoggend toe ek in die kerk was, so ek gaan dit nou maar noem, the sermon about three stories, as julle okay is met dit. Maar dit gaan oor drie stories wat in my lewe gebeur het, wat ek al beleef het, en net bietjie lewenslesse uit hierdie stories uit, en ek het begin met die diens en gepraat oor die feit dat ons geroep is, na die Here ons geroep het om in rus te leef. Ek weet, daar is in die wêreld waarin ons leef, omstandighede en situasies. Daar gebeur goed wat buite ons beheer is. Daar gebeur goed wat ons frustreer. Daar gebeur goed wat ons kwaad maak. Daar gebeur goed wat ons teleerstel. Wat nie altyd in ons bereik is, dis nie altyd in ons vermoë om dit te beheer nie. Maar ten spyte van al hierdie dinge het die Here gesê, ek bring vir julle vrede. Ek bring vir julle vrede. Mense, dit is 'n sleutelfaktor tot lekker lewe, is om in vrede te lewe. As jy nie vrede het nie, dan is dit nie lekker om in die dag op te staan nie. Weet jy wat, as jy nie vrede het nie, dan slaap jy ook eintlik nie. Dan lê jy en knoop jouself in die lakens. Vrede is 'n sleutelfaktor tot geluk, tot die lewe geniet. Hierdie wat ons nou van gepraat het, van om in eenheid met God en die aanvaarding wat ons by God het, mense, dit bring vrede, en sonder vrede kan ons nie die lewe geniet nie. God het vir ons gebring, hy sê, peace I leave, peace I bring to you, and peace I leave with you. Die Here het gekom om vir jou en vir my vrede te bring. Nou dit sê ek met die weer eens, in die gebroke wêreld, hy het gesê, in hierdie wêreld sal julle hierdie ongelukkige goeders kry en beleef, wat nie na jou guns is nie. Maar ten spyte daarvan, weet dat ek het die wêreld oorwin. Ten spyte van die wêreld kan jy nog steeds vrede in jou binneste beleef. Ten spyte van mense wat teen jou kom, mense wat teen jou praat, teen jou optree, ten spyte van dinge wat by jou werk verkeerd gaan, ten spyte van onregverdigheid, ten spyte van omstandighede en situasies, sê hy, hier in die middel van al hierdie goeders wil ek vir jou vrede gee, want dit is 'n sleutelfaktor tot 'n gelukkige lewe. Vrede.
Ons het, toe Joshua klein was, hij was nog in doeken geweest. Toe sit ons om een aand in die kot en ons maak hom toe met een muskietnet. En toen ons om in die ochtend optel en toe zelf gaan om hom te gaan halen in die ochtend, toe lyk hy soos 'n Dalmatian. Toe is hy vrot gesteek van die muskiete. En die ding wat daar gebeur het is, ons het hom saam met die vijand in die net toegemaak. Dit is die probleem. Jy sien, ons het hom eindelijk neergelê om vir hom rust te gee. Dit is hoekom jy een kind in een kot sit. Hy word daar neergesit, sodat hy kan rust, so that he can become rejuvenated, sodat hy sy lichaam kan herstel van die dagse activiteite, sodat hy weer kan boeken vat en by mekaar uitkom en morgenochtend vars wakker word om een nieuwe dag suksesvol aan te pak. Die rede hoekom ons gaan lê in die aand, die rede hoekom ons die kind in die kot gesit het, was vir rus en vir vrede. But little did we know that he was sleeping with the enemy. Because the enemy was inside the net. En omdat die vijand in die net was, het hy sleg daarvan afgekom. En ek wil vandag dit gebruik in ons levens, partykeer in ons tyd waar God ons tot rus geroep het, waar God ons tot vrede geroep het, want hy het, salvation, Heinrich het laas week oor gepraat, salvation beteken nie net vergifnis van sonde en hou gaan ons hemel toe nie, salvation het 'n breë, omvattende betekenis, dat God jou in alle aspekte holisties in jou leven wil gezond maak, na vlees, gees, siel, alles van jou bestaan, wil God hê, moet gezond wees. So ons is na die kruis toe gebring deur geloof, ons sit ons belydenis in Christus Jesus, ons sit ons geloof in Jesus Christus, en daardeur, dit is soos wanneer ons gaan neerlê in die nacht om te rus. Hierdie aanvaarding en hierdie ontmoeting met Christus is 'n plek van intimiteit en een plek van rejuvenation en een plek van rus. En soos ek in die begin van die dienst gesê het, dit is nie net iets wat Sondag gebeur of wanneer ons stilte tyd hou nie, dit is 'n leefstyl van rus. It's a lifestyle of rejuvenation. It's a lifestyle of unity with God and finding my strength, gathering, ek kry jou pitte by mekaar. Nie net per geleentheid nie, die Here hou jou pitte by mekaar. In 'n same wandeling in met God in vrede. Dit is hierdie, soos wat ons daai kind in die kot neergelê het, dit is wat die kruis vir jou en vir my doen. Hy bring jou op 'n plek waar jy kan rus in die teenwoordigheid van jou vijande en rus in die teenwoordigheid van God. Waar jy, soos David kan sê, die Here het vir my 'n tafel voor die aangesig van my vijande gedek. Jy kan rus hê. Maar die probleem is, partykeer, we sleep with the enemy. We allow deception to sneak into the place of rest. We allow our minds to be filled with negativity. We allow our minds to be filled with lies of the enemy, lies about yourself. En ons kan nou 'n bietjie praat oor verskillende leuns. Maar daar is soveel en jy self sal vanmôre kan identifiseer. Wat is die vijand wat jy miskien dalk toelaat om saam met jou in die veilige plek waar God jou eintlik geroep het om te leef? Wat is die vijand wat jy toelaat om in jou muskietnet in te kom, om jou te kom pla wanneer jy eintlik moet rus? Wat is dit wat jou kom steel, die vrede wat God vir jou eintlik gebring het en wat God wil hê jy in moet leef? Wat is daai ding wat jy mee saam slaap wat nie by jou hoort te wees nie? Kan baie dinge wees. Ek dink die grootste muskiet dat die gevaarlikste is godsdienst. Godsdienst klink reg. Godsdienst kom uit die Bybel uit. Godsdienst is gebaseer op die skrif. So hy lyk goed, hy ruik goed, maar hy maak skade. Godsdienst wat ons seker goed oor God leer, ons 'n persepsie oor God gee, wat ons
geskool het in ons gedachtegang van daar is afstand tussen mij en God. Ik moet werken om bij God uit te komen. Ik moet Godse liefde verdienen. Ik moet hard werken om Godse gunst te verdienen. Daar is soveel leens van godsdienst wat voortdurend in jou net wil inkomen om jou te beroof van die vrede en van die rust wat voor jou bestem is door die klaarwerk van die kruis. Jij is niet veronderstel om in onrust te leven. Nie. Jij is niet veronderstel om onrustig te wees. Jij is veronderstel om in Godse rust te leven. Die skrif sê, die volgende skrif alsjeblieft van my jong, hy sê, therefore, terug eniekie, terug, reverse, links, nee, nee. Oké, okay, gaan nou opkom daar. 2 Korintiërs 4:16 sê dat al vergaan die uiterlijke, al vergaan die uiterlijke, therefore we do not become discouraged, utterly spiritless, exhausted and weared out through fear. Though our outer man is progressively decaying and wasting away, yet our inner self is being progressively renewed day after day. Rejuvenation day after day. Nou, hy sê, so dit gebeur, dit is voortdurend, dat al vergaan die uiterlijke mens, word die innerlijke mens dag vir dag vernieuwen. Maar hy sê, therefore we do not become discouraged. Discouragement kan een muskiet in jou net wees. Discouragement oor goed wat niet uitgewerkt het soos wat jy gedink het, het moet uitwerk nie. Discouragement kan jou kom beroof van een toekomstverwachting. Vrees loop saam met discouragement. Want discourage of vrees bring discouragement en discouragement bring vrees. Because you are discouraged about something that didn't work out, you're afraid that something won't work out for the future again. So jy is bang vir die toekomst, want jy is bang dat werk nie weer uit nie. So daar is vrees en daar is discouragement, en hierdie is muskiete in jou net, in jou plek van rust. Hy sê so, we must not become discouraged, utterly spiritless, exhausted, weared out through fear. Ek dink baie van ons kan identificeer met being exhausted, being spiritually exhausted, being at a place where you feel like I've tried everything, I've worked hard, I've put in my best efforts, I've been praying, I've been fasting. Jy vast dat jy lyk soos 'n biltong en dinge werk nie reg uit nie. Jy is geestelik moeg. Daar is 'n muskiet in jou net wat jou kom beroof van Godse vrede. Terwijl die Here gesê het in die volgende skrifie, in Hebreërs 4 vers 13, 4 vers 6, denk ek, as ons aanbeweeg. Brother Reach, die rekenaarkie van ons korte service. Die volgende skrif, is hy daar. For we have believed, adhered to, and trusted and relied on God, do enter that rest in accordance with His declaration that those who did not believe should not enter. Maar ek wil vastbou by die eerste stuk. For we who have believed, adhered to, and trusted and relied on God, do enter that rest. Trusted in God. With His declaration. By His declaration is wat jou en vir my rus gee. Your rest is not determined by your declaration. Nu moet my mooi woord wat ek sê. Die skrif sê, by His declaration, Christ has declared you righteous. Christ has declared you blameless and spotless. Christ has declared you forgiven. Christ has declared you holy. It is through His declaration that we are able to apply our faith in that which He has said. En as God het gesê het, is dit ja en amen. God het gesê jy is regverdig. God het gesê jy is geheilig. God het gesê jy is sy dogter. God het 'n verklaring gemaak en het is in die verklaring, die kruis is 'n verklaring wat vir die eeuwe al nou 2000 jaar
basyning maak van een werk wat klaar gedoen is, voor iets wat daaruit gebasyn word, dat is een verklaring wat niet teruggetrek kan word nie. Die verklaring van die kruis kan niet teruggetrek word nie. Hy skree die hele tyd, jy is vergewe. Hy skree die hele tyd, jy is aanvaard. Hy skree die hele tyd, jy is vrygemaak. Hy skree die hele tyd dit wat jy nodig het. Die kruis roept dit uit, dit is een stelling, it's a statement that is being made every single day. En in die statement, because of that statement, we apply our faith. And he says, because we have applied our faith, we enter into his rest. Omdat ons in hierdie uitbasyning van die klaarwerk van die kruis, hierdie stelling wat gemaakt wordt elke dag, omdat ons geloof in Christus plaas, lewe ons in Godse rust. Ten spuite van die wereld, ten spuite van politici, ten spuite van oorlog, ten spuite van die wereld, ten spuite van alles, is daar een plek voor jou en voor mij beskore, waar ons rust kan vinden, waar ons in die aand ons oog kan toemaak en rustig slaap. Want ons weet, die stelling van die kruis skree uit. Dit wat ik nodig het, dit is hy. Dit wat ik versoek, dit het hy. Dit wat my vrede kom steel, dit wat in my muskietnet is, hy het dit klaar oorwin. Jy het dit wat jou vrede steel, mense, ons moet dit wat ons vrede steel vir die kruis gee. We need to give that which is stealing our peace, we just need to give that to Jesus. En sê, Here, vat hierdie vrede dief by my weg. Vat hierdie vrede dief. Hierdie ding wat by my steel, ek is in een plek van rus, soos een kind in een kot, is een plek van rus. Die kruis het my gebring tot op een plek van rus. Maar daar is iets wat, soos Paulus gesê het, is een doring in my vlees. Iets wat my steek die hele tyd, iets wat my beroof van die rus. Ons moet daai goed vir Jesus gee. Baie van ons hou daarvan miskien dalk om nie in vrede te wees nie. Jy kry mense wat hou daarvan om te beklei. Nie. Mense, baie keer maak ons besluite wat ons eie vrede kom steel. Baie keer sal jy dink, dinge wat baie mense doen en sê, ek praat van myself ook. Baie keer dan dink jy, maar jy weet mos, dis nou een ding wat vir jou gaan pla. Jy weet, dit is een ding, maar jy maak nog steeds die keuse. Baie keer maak ons self die muskiet net oop vir die rower van vrede om in te kom. Tyd is te kort vir beklei, man. Tyd is te kort. Tyd is te kort vir boks en vir iese grimmigheid en vir mislikheid en vir kwaad wees en ongesteld wees. Baie mense staan net op en jy sla die hoenders in. Jy het nog niks gebeur en jy sla net vieslik vuil vet op. Dit is net so. Die lewe is te kort om so op te staan. Vrede wat alle verstand te boven gaan, wil God vir jou bring. Moe nie tyd mors aan beklei, moe nie tyd mors aan en tyd weggee aan onrus en van en aan on weet, moenie self die vijand innooi as dit, as jy weet, baie keer moet ons net ook toelaat dat die Heilige Gees ons lei en ons baie keer 'n wag voor ons mond sit. En dit is 'n Christelike wandel om baie keer slegte gewoontes. Baie keer slegte gewoontes is 'n vijand wat jy in jou miskien net inbring. Maar jy leef maar saam met daai ding. Wat kla, wat byt, maar jy leef maar saam met hom. Maar hy kom en hy steel vrede. God het ons geroep vir vrede. Dis die eerste storie. Is julle nog alright met die storie vertellery? Kan ons aangaan nou na die volgende skrif toe asseblief my Pelly? Ons het hom reeds. Daar is hy. Nou daai ding gesupercharge. Ek gaan nou die dag gym toe, laas maandag. Ek het so vinnig met oor hierdie ding gepraat op die klip so 2 week terug. Dit is
Dis so 5:50 die oggend daar op die Kaapse Hooppad. Sien die sekuriteitskarre in die pad en gaan toe in ons vra wat is die storie toe toe die ouens by die gym besit 5:00 nou die gym oopmaak, toe is die kar nou reeds daar. Reg voor die hek van die gym en hulle probeer die ouens in die kar wakker maak. Hoed, flash, hulle is daar, maar hulle is nie daar nie. So dit was toe 3 mans wat van Kaapse Hoop af gekom het. Hulle was goed gewyn en hulle het iets geslaan met die kar aangehou ry en toe hulle daar voor die hek kom, toe blaas die engine op dat jy die pistons nie goed lê op die grond. Soos die olie nou uit en die ding is gebreek. En hulle het toe nou nie die vermoë om ewen uit die kar uit te klim nie. Hulle paas toe nou net in die kar uit. Kop op die stuurwiel en daar staan hulle. Kar staan, hulle staan, alles staan. Uitgepaas. Dat niemand en gelukkig het nou niemand in hulle vasgery nie. Maar toe ons dit nou sien, toe weet die Here praat met my oor sulke goeders, deur sulke goeders. En ek begin toe dink oor weet 'n ou se eie lewe. Partykeer vat ons die stuurwiel van ons lewens elke dag wanneer jy opstaan, vat jy die stuurwiel van jou lewe en jy ry onder die invloed. Die invloed van hartseer, die invloed van bitterheid, die invloed van onvergewensgesindheid, die invloed van verwerping, die invloed van minderwaardigheid, onder die invloed van siekte, van negativiteit, en so kan ons aangaan. Jy weet, wat is jou invloed? Maar ons vat die kar, die stuurwiel van ons lewens, en ons ry roekeloos. Want die bitterheid, die verwerping, die onvergewensgesindheid, die minderwaardigheid, al die goed wat ons nou genoem het, het 'n effek oor hoe jou kar ry. Hoe jy mense benader, hoe jy met mense praat, hoe jou verhoudingswêreld lyk, by die werk, by die huis, tussen vriende, hoe alles lyk en hoe alles werk, word bepaal vanuit die oogpunt van wat jy meer ry. Onder watse invloed ry jy? As jy ry onder die invloed van minderwaardigheid en verwerping, as jy skram sak op die TV, dan dink hulle praat van jou. Jou uitgang oor die lewe is, jy are suspicious about everybody. Because, why are they speaking about? Hulle praat nie oor jou nie. Maar minderwaardigheid en verwerping sal jou bring op 'n plek waar jy voel, jy moet almal se goedkeuring wen. En jy kan dit nie hanteer as jy dink, mense hou nie van jou nie. Of, jy vat dinge wat mense sê as 'n teken dat mense nie van jou hou nie, maar dit is glad nie dit nie. Maar jou perspektief oor gesprekke en oor die lewe word bepaal deur waarmee jy ry. Onder die invloed van wat? Nou die muskiet wat pik, daai gif van die muskiet wat so rooi maak. Dit kan die intoxication wees, daai ding wat in jou net is, wat jou vrede kom steel, né? Daai ding bring jy onder die invloed van juk. Jy gevoel hoe juk en miskien byt jy wil van jou kop afgaan. Jy spoeg om, jy lek om, jy druk om met jou naal, jy doen alles, maar die freaking ding juk. Want daar's gif in daar. Jou vel is onder die invloed van daai gif. En ons lewens, partykeer vat ons die wiel, maar ons is onder die invloed van negativiteit. Partykeer is die uitspraak van ons mond en die denke van ons gedagtes 'n invloed wat soos gif is. Ons praat negatief oor ons toekoms, ons praat negatief oor ons vrou, oor ons man, oor ons kinders, ons praat negatief, want ons is negatief, ons hart is negatief. So wat jou hart van vol is, loop die mond van oor, en jou gedagtes is so geprogrammeer, want jy ry onder die invloed van hierdie ding. Dan slaan jy iets, ongelukkig, gebeur goed, en ons weet nie hoekom, en ons vra, maar het is hoe ek bestuur, onder die invloed van wat ek bestuur, het effek, rippelende effek in my lewe. Die engine blaas op, en die pistons lê op die grond, en het laat
my dink aan hierdie skrif, ek dink ek het om die volgende, oor, laat ek net hierdie skrif lees, hy sê, I will instruct you and teach you in the way that you should go. I will counsel you with my eye. Be not like the horse or the mule with which lack understanding, which must have their mouths held firm with bit and riddle, or else it will not come. Hy sê, laat die Here jou leer. I will teach you and I will instruct you on the way that you should go. Laat toe dat die Here jou help bestuur. Die volgende skrif, asseblief sê, so he answered and said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. Hierdie ouens se kar het opgeblaas, omdat daar nie olie was nie. The oil is a symbol of the Holy Spirit. As jy sonder olie probeer functioneer, gaan jou pistons deur jou bonnet kom. Opblaas. Jy het nodig, hierdie eenheid waarover ek gepraat het, hierdie plek van rus waarvan ek gepraat het, is een plek waar ek ontdek, that it's not by my might, it's not by my power, it's not by my talents, it's not by my education, it's not by how much degrees I have, it's by the anointing. It's the anointing that breaks the yoke. It's the presence of the Holy Spirit within you that is living within you. It's the Holy Spirit within you that wants to lead you, guide you, and instruct you. It's the Holy Spirit that wants to bring you out under the influence of negativity, out under the influence of rejection, out under the influence of whatever it is that you're driving under the influence of. It's the Holy Spirit that wants to come and live His life through you so that you can start seeing what God sees, that you can start speaking what God speaks, so that you can start putting your faith and your trust in the statement of the cross and knowing that I can take hold of my wheel in the morning and know that I have a co-driver, I have Christ in me, the hope of all glory, that wants to lead me, teach me, guide me, and He wants to lead me away from under the influence of whatever it is that is stealing my peace. Dis die teenwoordigheid van die olie wat die verskil maak. Sonder olie breek alles. Sonder olie staan alles. Het is onmoontlik om te functioneer sonder die absolute bewuswording van die lewe van die Heilige Gees binne in jou. Elkeen van ons in hierdie plek weet wat het is, wat jou leven beïnvloedt. Maar soos wat ek nou in die begin gesê het, kom ons bring hierdie ding, wat jou beïnvloedt. En ons lê dit voor die voete van Jesus. Lê dit voor die voete van Jesus. En ons sê, Here, ek wil onder die invloed uitkom van whatever het is. Bitterheid, miskien is jou hart gebreek. Miskien het iemand jou so seer gemaak, jou hart is gebreek. Miskien het iemand nabij aan jou, jou so teleergesteld, jou hart is seer. Dit is invloed, wat bepaal hoe jy bestuur. Hoe jy jou leven bestuur, word bepaal deur die hart wat gebreek is. En hy sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, en ek wil, ek sal vir julle rus gee. My laaste story, en ek sluit hiermee af, dis vinnig, maar dit sluit aan by wat ek sê, dis hoekom ek het wil noem. Hy sê, ek weet nie of is daar nog een skrifpelle? Nog eenetjie gooi maar, laat ons kyk waar aan gaan. For he himself said, hierdie B-gedeelte hieronder, he himself said, I will never leave you, nor forsake you. En my laaste story, ek dink ek het dit al met julle gedeel, maar dit het weer by my opgekom vanoggend toe ek hierdie drie goedjies by mekaar sit. Ek was saam met Martin hulle in Mozambique gewees en ons loop op die rivier, dit is groot, lang rivier, en die gety kom in en ek het my twee dogters in my hand en hulle hou my vingers vas, soos wat ons oor hierdie rivier loop. Maar die gety kom in en die golwe begin nogal serieus oor die rivier spoel en ek kan voel aan my vingers,
dat die kinders is bewus van die gevaar van hierdie golwe, want hulle begin my vingers al hoe harder druk, en al hoe harder druk, en al hoe harder druk, en hulle, ek weet hulle is bang, en nou raak ek ook bang, want as hulle afval hier, dan gaan het nog hulle mission wees, vir alles al twee moet afval, om hulle nou together. En wat ek toe doen is, ek ruil hulle hande om met my, hulle is bezig om aan my vast te hou, ek laat hulle my los, en ek vat hulle arms en hulle hande, en ek hou hulle hande vast. So we exchanged grips, ne? And when we exchanged grips, toe is hulle rustig, en ek is rustig. Want nou weet ek, ek het hulle. Dis nou nie meer hulle kracht, wat bepaal of hulle nou gaan veilig wees, in hierdie storm, of in hierdie golf nie. Dis nou my kracht, wat gaan bepaal, of hulle veilig is. En dit het my laat beter voel. En dit het hulle laat beter voel. En ons moet op een plek kom, jy gaan nie vrede en rus in jou leven hê, solank as wat jy die vasthou werk doen nie. Want jy gaan altyd bang wees, you lose your grip. Jy gaan altyd bang wees, jy maak een fout. Jy gaan altyd bang wees, jy sê iets wat jy nie moet sê nie. Jy gaan altyd voel, ek het misluk in iets, en dan voel jy, ek het, I've lost the grip. Maar wat jy vanmorgen moet besef, wat vir jou vrede gaan bring, blijvende vrede, is it's not your responsibility to hold on to God. He's holding on to you. He will never ever leave you. Maak nie saak wat jy gedoen het nie, waar jy was nie, maak nie saak hoe, whatever, die greep wat God aan jou het, is een veilige greep. He's got a firm, safe grip on you. In the storm, in the waves, wherever it is that you go, moet jy vandag vrede in jou hart oor een ding kry, God het my. God has got me. En ek wil dit by julle los vanmorgen. The sermon of three stories. Weet nie wat die topic nie, kies jy wat het moet is. Maar het gaan vanmorgen oor, don't sleep with the enemy. Moenie die muskiete in jou nette inlaat. Partykeer keer gewilliglik, partykeer keer ongewillig, kom hierdie goed in. Don't drive under the influence of the negativity, because that will determine the conduct of your lifestyle. En derdens, God het 'n greep aan jou. God's got you. He's got your grip. You can feel safe. You can have peace. You can have rest, because God has got you. Ons gaan nagmaal gebruik. Voel vry om nagmaal te gebruik. Daar is geen veroordeling in die tafel van die Here Jesus Christus nie. Dis juist dit wat jou vry maak van veroordeling. So kom, neem nagmaal vanmorgen en sê, Here, hierdie Satan, hierdie swyn van die ding, wat in my tent rondvlieg, wat my wakker hou in die nacht, wat maak dat ek so oor die pad met my leven jaag, die invloed van vrees of negativiteit of whatever, kom en sit daar goed vanmorgen by die voete van Jesus neer. Kom, sit dit by die kruis neer en sê, Here, ek gee dit vir u. Ek raak ontslaaf van die vrede diewe in my leven vanmorgen. Kom, maak my vry van die vrede diewe vanmorgen. Dis nie, ons hoef nie vanmorgen, as jy wil hê, ek moet vir jou bid, of self vir jou, ons kan saam met jou bid. Maar dat hierdie vrymaking, lê nie in een ritueel hier vanoggend. Het lê in jou geloof, wat jy in die stelling plaas van die kruis. Die stelling, wat die kruis nog steeds na 2000 jaar uitroep, sê, kom na my toe. Dit gaan oor nie rituele of wat ook al hier vanmorgen nie. Het gaan oor, jy kom na die elemente van die kruis, die bloed en die lichaam wat vir ons gebreek is, en jy sê, Here, ek kan nie hierdie ding meer in my plek van rus toelaat. And how you apply your faith to the statement of the cross will bring you freedom and will bring you peace in the midst of the storm.